Jaco being the only child, maak hulle twee so 'n bietjie saam musiek. So hierdie is 'n liedjie wat Jaco en Annalize vir ons geleer het en ook self komponeer het. Die twee van hulle. So ek hoop julle waardeer dit vir wat dit is. Al is jy 'n seentjie, mag jy ook 'n liquid gold wish daar.